Hallo en welkom by ons Bybelstudie, ons wekelikse Bybelstudie. Hier is die laaste een van die kwartaal, wel die oorspronklike kwartale. Ons probeer nog ons oorspronklike kalender volg en daarom gaan ons vandag afsluit met die laaste tema van die versorg temas, die laaste 10 wat ons gedoen het, en dan gaan ons so 2-3 weke kans gee en afgee en die data bietjie rus kans gee en dan gaan ons weer afskop met ons volgende kwartaal se temas toerusting. En ons is nogal opgewonde oor hom, ons denk hy gaan ons nieuwe inzicht gee. Maar die laaste versorg thema wat ons hierdie kwartaal hanteer, het was net so insiggewend. Ons het baie gegroei in termen van wat het beteken en hoe dit lyk om te versorg. Wat bedoel ons met versorg en wat moet ons verstaan onder versorg? En dis een wonderlike reis om te kon meemaak en ons is nou op 'n plek waar ons regtig kan sê, maar ons verstaan hoe die Here versorg en hoekom hy versorg en hoe hy ons stuur om te gaan versorg. So met vandagse sessie gaan ons bietjie na praktiese vaardighede kyk, net 'n paar praktiese goedjies wat ons kan doen, wat jy in jou eie lewe kan toepas en jy ander mense mee kan help in hulle versorging of ondersteuning. Laat ons versorging en ons ondersteuning bietjie meer effektief kan wees. Een belangrike disclaimer wat ek in die begin moet sê, is as ons praktiese skills van mekaar leer, moet ons onthou dat ons deel is van 'n gemeenskap helpers, wat beteken dit range van kliniese sielkundiges, wat met geestesversteurings werk, wat jare en jare geswat het en gespecialiseer het, dwarsdeur beraders, wat ook 'n paar jaar geswat het en rarige kennis het en vaardighede het om sekere dinge te hanteer, en tot by aan hierdie kant van die spectrum waar ons sit, wat nie eers lei-counselors is nie, jou informele beraders nie, maar net ondersteuners, net helpers. Ons is die gemeenskap wat net bystaan. Wat beteken, ons moet versigtig wees oor wat se grens ons trap en waar ons inmeng wat dalk kan seer maak of kan skade maak. Ons moet bewus wees van ons eie limite, van ons eie grense. Vir veiligheid, ons in en die wat ons beraad of ondersteun. En beraad is die verkeerde woord hier, en dis juist hoekom ons moet sensitief wees vir wat doen ons, en dis hoekom ons die woord versorg verkies, want ons versorg, ons is 'n gemeenskap wat versorg, en ons volg Jesus se voorbeeld in die versorging. Ons sorg vir emosionele, fisiese, finansiële, ons sorg vir nood, en wanneer daar sielkundige nood of sorg nodig is, kry ons die regte mense in. Wanneer daar finansiële raad is, wat ek bijvoorbeeld nie weet nie, dan kry ek die regte mense in. As daar fysiese hulp nodig is, en ek kan nie tot op 'n punt, dan kry ek die regte organisasies of strukture in plek. Dit is nie iets wat net op my skouers lê nie. Versorging is 'n gemeenskapsoefening. Dit is iets wat ons allemaal onder mekaar, vir mekaar en vir die breër gemeenskap na buite doen. So die gemeente sorg vir die gemeenskap, die gemeente sorg vir mekaar, en dit alles onder die koepel van Jesus sorg vir ons, so dat ons kan sorg. En ons het, sondag in die eredienst het ons by Paulus gehoor, hoe ons versorg word, en daarom kan ons versorg, hoe ons bemoediging wat ons by die Here kry, ons bemagtig om ander te bemoedig. Maar dit het alles rondom Godse wil en Godse koninkryk te doen. Sodra ons buite daai konteks beweeg, versorg ons nie meer nie, dan dien ons net een of ander doel. So ons moet, het was 'n ongelooflike journey. So ek wil jy aanmoedig, gaan kyk weer die dienste of die Bybelstudies, gaan deursoek weer wat precies beteken dit om te versorg. Uit die theologiese, filosofiese, al die perspektiewe. Maar vandag kyk ons na die prakties. So kom ek bid vir ons en dan val ons weg. Heere God, dankie vir die voorreg wat ons het om saam te journey, om saam te reis, om hierdie aan te pak, om deel te wees van u soektog, of na is soektog na u, om deel te wees van hierdie reis wat ons lei, om u kinders en u volgers te wees, en dan wat daarmee saamgaan is die verantwoordelikheid om soos u te maak, soos u te leef, om te versorg soos wat u het. Dankie vir die tyd en die voorreg wat ons het as u kinders. Amen. Goed, hoop die klank is nou ok. Ok, ons is by ons laaste thema, thema 10. Ons is by ons thema waar ons ietsie van mekaar sê van praktiese versorging, praktiese ondersteuning, hoe lyk dit op die grond? En ons eerste punt waar ons wil kyk, is hier so in Konings, waar ons net weer die reis van Elia gaan bekyk. En as ons die stuk lees, sal ons onthou, en ek wil aanmoedig gaan lees die stuk, waar ons vir Elia kry, nadat hy
gedreig is door Isebel, waar hy aangemoedig word om weg te hardloop, omdat hy vrees vir sy lewe. En ons lees in die stuk hoe hy sy slaaf op een stadium in een dorp achterlos, en hy is bezig om in die woestijn in te hol, om weg te kom van Isebel af. Hy raak dan in die slaap onder een besembos, net nadat hy op een desperate opklaar plek gekom het, wat hy gesê het, Here, het is genoeg, ek gee op, ek wil nie meer leef nie. Raak hy in die slaap. Het eerste teken wat vir ons in die stukkie wys van ek rus, ek wil net slaap, jou lyf sê vir jou, stop, hou op. En ek wil daar inval, het gebeur by die stuk kom, waar Elia hier onder die boom lê en slaap, en dit ken ons goed, ons weet van daai, ek wil net ophou, gevoel. So ons val in by 1 Konings 19, verse 5. Toe gaan hy lê en hy het daar onder die besembos in die slaap geraak. En onthou net voordat hy gesê het, is nou genoeg, ek wil nie meer leef nie. Toe hy hom weer kon kry, skit 'n engel aan hom en sê, word wakker, eet. Een van die clues, eet, fisies, hou jou gezond. En die volgende ding is, toe is daar roosterkoek wat op warmklippe gebak is en 'n kruik water. Die weerste maniere word jy voor gesorg. En dis toch hulle manier hoe God dinge doen, nou. Mense kom net uit die blauwtijd en gee en help. En as jy deel is van die gemeenskap, as jy stoksel alleen is omdat jy aanvallerig en verhoudings afbreek, dan bly alleen. So het baie dynamika wat hier so rol speel. Hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. Die engel het die tweede keer aan hom geskit en gesê, word wakker, eet, anders sal die pad vir jou te lank word. Toe staan hy op en hy eet, en deur die krag van die kos kon hy 40 dae en 40 nagte lank loop, tot by Horeb, die berg van God. Sy issues is nog nie uitgesort nie, sy fisies word nog gekyk. God geef hom kos, God help hom sterk wees, krag kry, so dat hy kan loop. Daar is journey wat moet gebeur, daar is pad wat gestap moet word, jy moet aanhou beweeg, hou aan leef. Sodra jy gaan stil sit, krepeer jy. So, hier is vir ons van die eerste clues, is bly nou jouself kyk fisies en bly beweeg. Hou aan loop, hou aan lewe, hou aan bestaan. En dit is die eerste trappe van okay wees, deur trauma, deur depressie, deur hierdie goed. As ek sê depressie, besef ek nou, moet ek net noem, bedoel ek diep hartseer, nie die gediagnoseerde depressie nie, daarop moet ek net wegblijf van die woord af. Sien, hier soos vir ons moet versigtig wees om te sê, maar as tieners kan ons ons baie gesê, ek is depressed. En vandag weet ons nie, depressie, bipolair, al die goeders word gediagnoseer. Jy is dit nie sommer nie. So wees versigtig vir die taal wat ons gebruik as ons met die goeders te doen het. Word wakker eerst, laat jy sterk het, hy loop toe tot by Horeb, 40 dae en 40 nagte lank. Hy het in 'n grot ingegaan en die nacht daar deurgebring. Toe het die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, wat maak jy hier, Elia? Nou tot hier so by vers 9, word ons al 'n paar interessante goeders. Eet, loop, bly beweeg, so leef gesond, en dan is daar 'n introspeksie, daar is 'n grot deel, daar is 'n kyk in, daar is 'n wees alleen, en nie geïsoleer nie, alleen, daar is 'n verskil, om alleen te wees saam met die Here, om net jouself af te sonder, om te sê, Here, mag ek hier sit en net bietjie saam met u worstel? En dan kom die Here en hy daag vir Elia uit, hy vra hom, hoe het jy tot hier gekom? Hy help hom terugkyk, hy help hom sy geskiedenis, sy story, analiseer of net weer deurkyk en sê maar, wat het gebeur dat ek tot op hierdie punt gekom het? En ons lees dan verder hoe daar 'n moment, die ongelooflike moment van die Here se teenwoordigheid dat is. Elia vind toe vir God in die stilte, so as die stil word wat gebeur so rondom. En daarna sê die Here vir hom, ek wil jy met ABC gaan doen. Daar is weer 'n missie. So as terugkyk, daar is moment en ons vorentoe kyk. Daar is hierdie introspeksie wat gebeur, daar is hierdie werk wat gedoen word, wat Elia deurtrap en wat hom help. Nou ons volgende punt help ons nou bietjie met hierdie introspeksiewerk. Wat gebeur in daai proses? So ons het nou gesê, eet, wees gesond, hou aan beweeg, en in hierdie grot, hierdie introspeksie, sien ons baie voorbeelde van in die Bybel. Maar ek wil spesifiek, as ons hierdie volgende puntjie kyk, punt 2, wat vir ons sê, dat Paulus vir ons 'n perspektief gee, en in 1 Tessalonisense 4, vers 13 tot 18, waar ons ietsie hoor van hoe om die lewe na die dood te hanteer, of die ons wat agterbly, wat maak ons met mense wat sterf, wat gaan in ons koppe aan, en hoe verstaan ons die gebeure, want dis ook baie keer trauma wat mense heeltemal tot einde bring,
is as hulle iemand verloor, dan verloor hulle alle hoop, hulle verloor alle lus vir die lewe. En om mense in daai situasie te versorg, moet ons 'n sekere perspektief hê om hulle daardeur te kan help. Lei. En in hoofstuk 4 van eerste brief van die aan Thessalonica, van vers 13 af, lees ons. Ons wil hê, broers, dat julle nie onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur nie, dis in die wat dood is, wat weggeval het. Dan sal julle ook nie treur nie, soos ander mense wat geen hoop het nie. So ons wil hê julle moet weet wat gaan aan, sodat julle nie daai diep desperate treur het wat mense het wat nie hoop het nie. En as Paulus praat van hoop, dan bedoel hy ewige lewe, koninkryk, Jesus se verlossing. Dis sy verwysingsraamwerk, né? So as hy sê hoop, dan praat hy van jou lewe in Christus, jou lewe as 'n gelowige gee jou 'n hoop, 'n ewigheidsperspektief. Dit is wat jou deurdra en jou treur anders maak. Vers 14, ons glo immers dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het. Net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenis wat in hom geglo het, na hom toe sal neem. So ons hou vas aan 'n ewige lewe waar dood amper irrelevant raak, 'n mylpaal raak. En vir mense wat glo dat hierdie wêreld al is, is die dood 'n baie desperate, scary ding. Dis 'n einde. En enigiets buite hierdie fisiese materie tydelikheid is vir mense te veel om te fathom. En dit is te veel vir ons koppe. Maar ons wat in Jesus glo, verstaan iets van die ewigheid, verstaan iets van 'n skepper wat buite dit alles staan. En dit gee ons 'n amper 'n afstandsprentjie. Dit gee ons 'n manier om ons situasie te kyk van die buitekant af. En is ook nogal 'n metode wat die terapeute gebruik is om te sê, vertel vir my asof jy buite staan. Klim uit jou situasie uit en vertel die story en dan karring ons aan hierdie story sodat jy dit anders beleef en anders daar voel en dan anders verder vorentoe optree. So dis 'n interessante tegniek wat Paulus ons hier so mee help is om te sê, kry 'n perspektief van buite af en sien dat hierdie lewe net tydelik is. Dat hierdie nie al is wat daar is nie, dat ons wat in die hoop in Jesus vashou, 'n ander verstaan het van seer en swaar kry en hierdie hartseer wêreld, die tyd waarin ons leef. Onthou ons lewe in die tension tussen Jesus se hemelvaart en sy wederkoms. En hier tussenin, sê hy in Romeine vir ons, is ons in so 'n worsteling, ons kan nie wag vir die wederkoms nie. So sodra ons vrede maak met hierdie, is die hanteer van swaar kry heel anders as 'n wêreldse denkraam wat sê, swaar kry sak net, swaar kry is net erg. Met 'n ewigheidsperspektief het swaar kry waarde, het swaar kry groei potensiaal. So enige trauma of enige rou of smart of verlies, het die potensiaal om my nader aan die Here te bring, meer vir myself te laat verstaan, my verhoudings te verdiep. Enige swaar kry maak van die lewe 'n ryker, mooier plek. Dis heilig. Dis heilig. So ek wil oorgaan en uit 'n paar velde wat ons ondersoek het, wil ons ietsie vertel van of ietsie gee van vaardighede wat ons leen by plekke en wat ons as lekrake of ek wil amper sê informele ondersteuners kan toepas wanneer ons ondersteun, wanneer ons bystaan. So sou iemand in trane by jou val en versorging nodig het, wat ook al vorm, is hier 'n paar goeders waarna jy kan kyk wat jou kan help dit beter hanteer. So kom ons trap gedeer hulle. Eersteen is luister. Luister is 'n geweldige belangrike skill, 'n vaardigheid om aan te leer en goed te oefen. Want, let's be honest, ons luister nie altyd nie. Ons praat om te reageer, ons praat om iets te sê, ons hoor mense sodat ons weet hoe om hulle reg te hanteer, hoe om hulle te manipuleer. Wanneer ons versorg, en in enige verhouding regtig, moet ons luister om te hoor wie en waar daai persoon is. So die eerste belangrike ding in die meeste gevalle is dit amper genoeg, is net luister. Luister om te hoor. Nie luister om raad te gee of oplossings nie, is dood eenvoudig. Luister, dis om sensitief te wees vir daai persoon se behoeftes. Dit is die basis van versorging, is net eers kom agter wat die nood is. Verstaan die raamwerk van die nood, sodat dit meer effektief aangespreek kan word.
Want as ons luister, dan kan ons hoor, wow, hier is bykie boom my vuurmaakplek, ek moet iemand anders inkry. Of wanneer ek raad gee, doen ek het sensitief vir die persoon, nie uit die high and mighty plek het nie, nie uit die plek waar ek hulle gaan mispraat, omdat ek nie rarig hoor waar hulle is nie. So dis een oefening, en dis iets wat ons baie meer kan explore, maar dis iets wat ons kan begin, ons gedagtes voor oopmaak, is om regtig actief te luister. En volgende is om teenwoordig te wees, dit gaan saam met die luister, baie keer as ons versorg, dan weet ons, ek het eindelijk iets anders wat ek wil wees, dan is jy nie in oomblik nie, en jy is nie bezig om te versorg nie. En mense weet dit, mense kan voel, okay, jy is nie rarig hier nie, jy stel nie rarig belang nie, so ek gaan vir jou sê wat jy wil hoor, so dat jy my uitlos. Dan is ons nie bezig om verhoudings te bou nie, ons is nie bezig om daar te wees vir mekaar nie. Ons is net gesig, dis een masker. So om rarig teenwoordig te wees, beteken ek is hier, my volle aandag is joune, wat het jy nou nodig? Ek wil my tyd, my energie en moontlike hulpbronne wil ek vir jou aanbied om te sê, ek is jou stut, ek dra jou laste, druk op my, ek is vir jou beskikbaar. Want as ek half hier, half iewers anders is op my foon of my gedagtes, dan is ek nie een baie betroubare, stabiele stut nie. Ek gaan my persoon laat val. Volgende belangrike ding wat dan uit dit uit vloei natuurlijk, is om die behoeftes aan te spreek. Jesus sê op een punt, ek het vir julle gesê, ek is honger, en toe sê julle vir my, ons bid vir jou sterkte. Dit help nie. Dit maak niks beter nie. As jy nie prakties en effectief kan betrokken raak en een behoefte kan aanspreek nie, verklaar dit dan. Sê dan, ek kan nie. Ek is nie beskikbaar om jy te help nie. En dit is cool. Dit is rarig alright. En dit is soms die fout wat ons maak, is ek het hierdie skuldgevoel om te dink, ek moet nou alles vir allemaal wees. Dit is nie waar nie. Jou en Jesus' journey, maak jou, stel jou in staat, of maak jou self emotioneel reg, om tot op een punt daar te wees vir mense. En ons het dit in ons versorg journey gesien hierdie kwartaal, is dat versorging het grense. Paulus sê op een storm, moet nie so vir ander sorg ten koste van jouself nie, dan help jy niemand nie. Dan lê jy op die vloer en ons moet weer na jou kyk. Dan is jy nie bezig om te help nie, jy is bezig om op te tel nie, jy is bezig om saam te val. So daar is een mate van, en dis wel selfsige interessante dynamiek raak, wat ek nog wil behoorlik deurtrap in een studie, maar daar is een selfsorg element hier, soos wat ons by Elia sien, waar Jesus sê, maar, oh God vir Elia sê, kom ek pas jou op, en dan kan jy gaan dien. Maar nou moet ons voorzichtig wees, vir hierso begin ons sê, maar, eers ek, en dan ander mense. Nie heeltemal nie. Eers ander mense, maar ek word gesond in die proces, ek moet weet hoe om gesond te sorg. So dit raak, en dit klink al bykie filosofies of bykie sielkundig, maar dit is een baie praktiese ding wat ons moet besef, is wanneer ek versorg, doen ek dit uit my oorvloed uit, nie uit my selfsigheid nie. Fyn balans hierso. So om behoeftes aan te spreek, is gaan daar oor om te besop dat ek nie my eie agendas volg nie. Wanneer ek behoeftes aanspreek, is dit nie so dat ek cute en oulik lyk nie. Jy het al die prentjie gesien van jou wat foto neem terwyl hy kos gee. Weet, die ding is, en dis kom die Bybel praat van die regterhand en die linkerhand wat nie van mekaar moet weet nie. Dis nie my trots wat bewus is van my nederigheid, so dat ek kan trotser wees op hoe nederig ek is nie. Dit skokkel mekaar omtrent uit. En dis een thema wat nogal populair is in die Nieuwe Testament ook, waar ons sien dat selfsig, Jesus wat die fariseers aanspreek en sê maar, jylle praat skrif, jylle praat God, maar het gaan oor jylle eie selfsigtige gains, jylle eie profijt. So spreekbehoeftes aan gaan oor dien, gaan oor gee, gaan oor sensitief wees vir wat is hier nodig en die behoefte aanspreek. Die persoonse behoefte, nie joune nie. Baie mooi balans daar. Dan die fysische nood, en hierso is waar ons soms interessante balans het, waar ons vir mense sal sê, die eerste onmiddellike linie is, ek sal vir jou bid. En dit kan ons allemaal vir mekaar doen, en dit moet ons allemaal vir mekaar doen. Ons bid vir mekaar, ek bid vir die gemeente, ek bid vir my gesin, ek bid saam met my mense. Maar die volgende trap is om fysies betrokken te raak. Ek as 'n pa, as 'n man in die huis, is verantwoordelik vir die fysische versorging van my gesin. Dit is my eerste, grootste, belangrikste verantwoordelikheid. Ek het my ma, my sissie, en my boetie, en my skoonouers, en ek het mense in een verder kring, in my onmiddellike gesinstrukture. Dan het ek my gemeentemense, my vriende, my wit nader vriende, bykie verder kennisse, ek het collega's, ek het mense wat rondom my beweeg, wat op een of ander stadium fysische nood gaan ervaar, en ek kan tot 'n sekere mate betrokken raak by hulle.
As ek nie werk het nie en ek kan nie vir my gesin sorg nie, kan ek nog steeds emotioneel daar vir hulle wees, ek kan geestelik daar vir hulle wees. Maar een groot deel, nie maar nie een, een groot deel van versorging is om die fysische nood te kan aanspreek. En dan raak het een interessante verhoudingsskuiwe wat ek moet in acht neem, ek raak intentioneel oor my verhoudings, oor wie ek waar dien, tot waar ek kan dien. En dan ook, tot my fysische nood, is een element wat ons moet herken is, hoe kan ek gedien word? Hoe laat ek myself toe om in die fysische uitruil van hulpbronne betrokken te raak? Wanneer ek nood het, is ek trots, en sê ek vir mense, nee, ek het nie charity nodig nie. Of kan ek ook af en toe aanvaar en sê, luister, ek het hand nodig, help my. Ek het een tekort aan geld, ek kan nie my kaardiens nie, kan iemand my help met dit doen. So, fysische nood, laat ek in die stuk ook lees, in trauma en rouw oomblikke of tydperke het ons fysische behoeftes. Wanneer ons iemand versorg, kan ons aandetes maak of help met take, vervoer of inkopies. So dit raak die praktiese goeikies wat ons kan doen om onmiddellike laste te verlig, onmiddellike efforts makkeliker te maak in die lewe. Dis wanneer ons mekaar fysisk bystaan. En dis 90% van die tyd tydelik, ne? Want wanneer fysische nood een ongoing, kroniese ding raak, dan is die balans uit. Want Paulus sê vir ons, verdien jou dagbrood, betaal jou eie ding, staan op jou eie voete, en werk saam in die gemeenskap, dien die gemeenskap. Sodra iemand afhankelijk raak en sê, maar ek hoef niks te doen nie, ek krij dan die hele tyd, dan is ons weer op een gevaarlike plek. So fysische nood, prikkel ook een paar praktiese liggies by ons, om te sê, maar hoe versorg ek fysies? En dan die helperstukkie, ons laaste punt wat ons het, in sommige gevalle is het nodig om professionele hulp te kry. Gekwalificeerde beraders beskik oor vaardighede wat die leke ondersteuning nie het nie. En ek het hierdie in begin genoem en hierdie is vir my geweldig belangrik, en ek dink dit kom maar uit ons perspektief van in die skoolwereld gewerk het, waar ons gesien het, jy kan ongelooflik skade maak, rarig skade maak, as jy op plekke intree in menses emotionele versorging of seer of trauma, waar jy nie hoort nie. Mense wat inmeng waar hulle nie hoort nie, en is gevaarlik. So ons moet sensitief wees vir wanneer het hierdie persoon professionele hulp nodig. Wanneer is die versorging van iemand besig om my psigies of emotioneel af te breek of my gesinstrukture seer te maak of wanneer is ons verhouding besig om seer te kry? Dan moet ek kan herken, maar ek gaan die lyn nie betrek, ek kan niks verder vir jou doen nie, ek gaan iemand vir jou kry, ek gaan jou help om by iemand uit te kom wat wel die hulpbronne of die vaardighede het om jou deur hierdie proses te help. Hiersoos het ook belangrik om eerlik te wees met wat jy kan en nie kan doen nie, wat jy wil en nie wil doen nie, ne? Want selfs sal kom ek in en sê, maar ek is nie lus nie, ek gaan jou net aanskuif. So dis vir my interessant as die Here sê, gaan en versorg, dan gebeur daar klomp goeders in ons. Ons groei ook tot 'n groot mate en dis wat ek glo hoe die Here ons lei om nader aan hom en meer soos hy te wees. Hy sê vir ons, gaan dien, gaan versorg, en in die proces gaan ek vir jou heilig maak. En dis beautiful, dis so cool. So ons het hier in die einde van die tekst, of van die stuk, het ons vir jou klomp tekste gegee, skrifte wat troos, skrif wat jy nou toe kan wend, as jy vir jouself wil, ek het net nodig om te hoor, dat iemand omgee, en dat dit okay gaan wees. En ek wil afsluit met een van hulle, ek gaan Psalm 55 gebruik, en ek wil jy bemoedig met hom, ek wil net hierdie oomblikkie gebruik en jy versorg. Wanneer ook al jy hierdie uitsending kyk, wanneer ook al jy daarby uitgekom het om deur hierdie te werk, bykie stil te raak en hierdie bybelstudie mee te maak, as jy meer gaan dink of in een groep hierdie punte gaan bespreek en saam praat oor, of hierdie vaardighede gaan oefen, gaan kyk waar kan ek hierdie goeders gaan toepas, dan het jy ook bykie versorging nodig en ek wil ons tyd saam vandag afsluit met hierdie tekst. Psalm 55, spesifiek vers 22. Sy tong is gladder as botter, maar daar is oorlog in sy hart. Sy woorde is so strelend soos olie, maar hulle swaarde wat reg is om te steek. Laat jou sorge aan die Here oor, hy sal vir jou sorg. Hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. Skies, vers 23. Hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. Laat jou sorge aan die Here oor. Hy sal vir jou sorg, hy sal die regverdige nie in die steek laat nie.
mag jy weet en onthou dat jy regverdig is. Jy is regverdig voor die Here. Jy is sy volgeling, sy kind. En hy sorg vir jou. Hy is by jou. Hy hou jou vas. En hy bemagtig jou in 'n gemeenskap met die vaardighede en die know-how om te gaan versorg, om 'n liefde, sy liefde, sy agape liefde vir ander te wees. Om daai warm omarming wat ons van die Here verlang te gaan wees vir jou medegelowiges en vir die gemeenskap rondom jou. So mag jy Jesus se liefde ervaar deur sy versorging en deur jou versorging aan ander. En mag jy regtig verstaan wat dit beteken om te versorg soos wat Jesus het. Het was 'n wonderlike voorreg om deur hierdie tema saam met u te reis en ons sluit hom vandag af. Ek wil vir ons bid en dan groet ek u. En ons sien mekaar deur die week op die kanale weer. En as jy by die kerk 'n draai kom maak, jy is welkom. Hy is in die oggende oop. En die dames is daar as jy wil kom inbetalings doen of wil kom goedjies aflaai of sommer net wil kom chat om saam wil kuier. Is eintlik onwettig, maar ons is daar as jy nodig het. Laat weet ons asseblief as daar nood is, as daar iets is van ons kant af wat ons kan doen. Ons het so 'n paar begrafnisse wat ons nou in hierdie tyd voer. Ons het pakkies wat ons uitdeel so die versorging van die gemeente struktuur se kant af gebeur. Mag dit ook in oorvloed onder ons gemeente mense wees. Sterkte en seën vir. Ek gaan vir ons bid. Ons sluit ons hierdie reeks af en volgens se Bybelstudie. Here God, dankie vir die voorreg wat ons het om u volgelinge te wees, u mense wat kan versorg, wat versorg word in en deur u en wat kan gaan versorg deur die Gees, deur die bemagtiging, die krag wat u ons gee. En Here, as ons hierdie praktiese goedjies hoor, dan sit dit iets in ons hand om te gaan doen. Mag ons dit gaan doen. Mag ons gaan uitleef met hierdie vaardighede, mag ons gaan inploeg in mense se lewens in. En soos ons van Sondag af gehoor het, dis op 'n fondasie gebou in u. Dis u wat ons stuur, dis u wat ons bemagtig, dis u wat ons die krag gee. Mag ons altyd ons krag en energie by u put en nooit ons versorging of hierdie uit onsself uit probeer gee nie. Maar mag ons weet dat ons met u liefde sorg en dat ons die koninkryk uitbou met u leiding deur die Gees. Mag alles wat ons doen oor u gaan. Mag dit opreg wees en nederigheid gekniel voor u. Sê ons Here, gebruik ons u hande en voete, u diensknegte in u koninkryk. Mag ons soos u gaan versorg. Amen. Tot ziens, 10.